Jy is nie 'n verloorder nie. Jesus het jou oorwinnaar gemaak. Omdat hy oorwin het, kan jy oorwin. Ja, goed het met jou gebeur. Ja, daar het nou dinge gebeur. Maar jy kan opstaan. God het jou 'n oorwinnaar gemaak. Hy het oorwin en jy is sy oorwinnaar. Jy kan opstaan, jy kan leef, jy gaan lê en jy staan op en jy leef. Kom ons bid saam. Jesus, ek bid nou vir elkeen wat na hierdie boodskap luister, dat hulle sal weet, U maak hulle meer as oorwinnaars. U laat hulle opstaan. Ja, hulle gaan sit nie. Hulle is nie mense wat sit nie. Hulle is mense wat opstaan, te midde van wat gebeur het, te midde van omstandighede. Hulle tel hulle kop op en hulle leef, want hulle weet, U maak hulle oorwinnaar. Jesus, ons vertrou op U en ons weet dat U ons help. Dankie Jesus, dat Jy ons 'n oorwinnaar noem. En ek bid nou vir elkeen, dat hulle in hulle gees sal besef, U maak hulle oorwinnaar. Hulle kan opstaan en hulle kan leef. Dankie vir U liefde. In die naam van Jesus. Amen. Met my geloof so opwaarts geroep, rus ek in Jesus se liefde en troos. Hy is my leidsman, hy laat my Thank you.